Die Here het opgestaan. Die Here het waarlik opgestaan. Mag die genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, die Here Jesus Christus, die werking van die Heilige Gees by elkeen van julle wees en bly. Amen. In die hemel is die Heer en sy glans is soos kristal. Hy is die Heilige van God. En hy heers oor die heelal, daar is mag in sy woord, soos die waters draai sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En daar is die mag, en die heerlikheid en krag, en daar is die eer, en die lof van die staan die engel om sy troon, verbuister in sy sieraad, en die wielde van sy kroon. Daar is mag in sy woord, soos die water strui sy stem, soos die son op die see se blauw, so die rykdom van sy troon. En daar is die mag, en die heerlijkheid en kracht, en naar U is die eer, en die lof van U regeer. En naar U is die macht, en die heerlijkheid en kracht, en naar U is die eer, en die lof van U regeer. In ons harte, U regeer oor die heelal, U regeer in ons lewens, U regeer bo oor al. Kom ons bid saam. In Johannes 1 lees ons, U is die woord. In die begin was U daar en U was nog altyd daar. U is die een wat vir ons lewe bring. U is die een wat lig in ons duisternis bring. U is die een wat vir ons kom voed. Deur U liefde, maar ook deur U woord. Heer, as ons dan nou gaan stil word, om ook die woord te lees en daaroor na te dink, dan is ons gebed, Heer, dat U vir ons sal kom seën. Dat U woorde vanoggend vir ons ook woorde van hoop sal wees, van lig en van leiding. Seën ons, Heer, tot eer van U naam. Amen. Ek dink daar is min dinge wat so frustrerend is, soos wanneer een mens verdwaal. Of wanneer jy na iets soek, en jy kan dit nie kry nie. Dit bring by een mens een stuk onzekerheid, maar ook frustratie teweeg. Ek dink dit wat ons in die wereld die laaste paar weke en maanden beleef het, het vir ons groot stuk verwarring gebring. Een groot stuk onzekerheid. En ons weet nie meer aldag mooi hoe om te dink en wat om te dink van al die goed nie. Een coronavirus, COVID-19, die inperking wat die staatspresident afgekondig het, al die dinge maak dat ons wereld vir ons skielik baie vreemd geword het. En ek dink ook die meeste van ons besef dat na dese sal ons wereld nooit weer dieselfde wees. Ons gaan nie kyk na die lewe, ons gaan nie kyk na ons wereld. Ons gaan nie kyk na mekaar. Sosiale interacties gaan vir altyd verander. En ook die kerk. Die kerk gaan ook nie weer dieselfde wees hierna nie. En dit bring vir ons vrae, onsekerhede. Op een manier voel ons ook in die lewe en ook in die kerk so'n bietjie verdwaal. Maar ek dink baie van julle voel dalk ook soos ek, dat ook op een geestelike vlak een mens so'n bietjie verdwaal voel. Een
mens het verwagtinge van die Here, mens het hoop en skielik het 'n klomp goed van jou weggeraak. 'N Klomp sekerhede is onder ons uitgeruk. En 'n mens weet nie altyd meer hoe mooi wat om te bid of wat om te dink. Ja, selfs wat om te sê oor God en oor die Here en oor geloof en oor kerk wees in hierdie tyd nie. Dit is wel ongelooflik hoe die Here werk. So 2 maande gelede het ek vir 'n lei van 'n Westhuizen gevra om vir my iets te skilder. Dit is wat julle dan ook hier op die muur sien. 'N Skildery wat die Emmausgangers, die verhaal daarvan uitbeeld. Ek het vir haar gesê, sy moet dit skilder, en ek gaan dit hou vir Paasnaweek. Min het ek geweet dat hierdie verhaal van die Emmausgangers juist nou so ongelooflik relevant kan wees. En dat het op 'n manier vir my, en ek glo vir jou ook, 'n groot stuk troos en 'n groot stuk hoop kan bring. Want die verhaal van die Emmausgangers is die verhaal van mense wat ook so bietjie in die lewe verdwaal was en onseker gelaat is. Ook deur omstandighede, ook deur dit wat hulle beleef het. Waarom vra ek vir jou, kom ons lees hierdie gedeelte vanoggend saam. Ek gaan vir ons lees uit Lukas 24 van vers 13 tot 35. Op dieselfde dag was 2 van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop, maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe, wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Met somber gesigte gaan hulle staan, en een van hulle, met die naam Kleopas, antwoord hom. Is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem, dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope dae daar gebeur het nie? Hy vra vir hulle, watter dinge? Hulle antwoord hom, die dinge in verband met Jesus van Nazareth, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos, maar boonop is dit vandag al die 3de dag van dat die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kon vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vroue gesê het. Maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle, wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees, glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge ly om in sy heerlikheid in te gaan nie? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarheen hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het echter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want het is amper aand en die dag is al verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seën, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het nie? Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan.
Daar kry hulle die elf en die ander mense by mekaar en die sê, die Heere het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. In die verhaal self weet ons dat die twee emmersgangers, Kleopas en sy metgesel, dat hulle volgelinge van die Here was. Hulle was waarschijnlijk deel van die groter groep van volgelinge wat saam met Jesus gereis het en wat hom ook gevolg het. Hulle het hom beskou as 'n profeet, as 'n wonderlike leermeester. Wanneer ons die verhaal lees, kom ons agter dat hulle ook ontstel is deur die boodskap wat hulle by die vroue gehoor het, oor dat die graf van Jesus leeg was. Daarom kan mens duidelik aflei dat hierdie groep, hierdie twee emmersgangers, dat hulle deel was van die geloofsgemeenskap. Dat hulle deel was van die volgelinge van Jesus. Op die Sondag van sy opstanding was hulle egter nie die gebruikelike, gelukkige, vrolike volgelinge van Jesus nie. Ons kom in die verhaal agter, hulle is diep bekommerd, hulle is verontrus, hulle wêreld is deur mekaar gekrap. En 'n mens kan dit ook verstaan. Want hulle het iets van Jesus verwag. Ek dink hulle was dalk deel van die gemeenskap wat hierdie verwagting gehad het van Jesus as die verlosser van die Romeine. Wat die Jode sou kom verlos, 'n nuwe politieke bestel vir hulle daar sou gestel het en dat die wêreld skielik weer mooi en pragtig vir hulle sou wees. Vrydag is Jesus gevange geneem, gemartel, gekruisig en sterf hy. Daardie Vrydag laat word Jesus in 'n graf geber. En mens kan net dink wat 'n ontnugtering dit by Jesus se volgelinge veroorsaak het. Dit klomp van die verwagtinge en dit wat hulle gehoop het sou gebeur, net dood eenvoudig nie gebeur het nie. En Jesus is boonop dood. En nou op hierdie Sondagmôre is dit 3 dae later. En nou het 'n klompie vroue gekom met die verhaal dat die graf leeg is. Waar is Jesus nou? Wat het van Jesus geword? En as mens die verhaal lees, kom mens agter dat hierdie twee met 'n swaar hart en met 'n stuk mismoedigheid en 'n stuk bekommernis amper soos twee verdwaalde figure stap van Jerusalem na Emmaus. Ek dink dit weerspieël op 'n manier vir my ook iets van ons wêreld. Ook iets van dit wat ons as gelowiges in hierdie tyd dalk beleef. Van die onsekerheid, van 'n stuk verdwaal wees, ook in ons verwagting van die Here miskien. Ook in ons geloof. Ons lees so baie mooi boodskappe op sosiale media. Ons kry talle WhatsApps met hierdie mooi wonderlike troos en bemoedigende boodskappe en dis wonderlik om dit te lees. Maar miskien is jy ook soos ek wat dalk hier deep down dalk net so 'n bietjie onrustig is. Dalk net so 'n bietjie wonder oor wat moet ek nou eintlik mooi dink van alles wat in ons wêreld aan die gebeur is. En dit is presies wat die emmersgangers ook was. Wat van die mooi die merkwaardige van hierdie verhaal is dat Jesus juis in hierdie moment wanneer hierdie twee neerslagtige figure daar in die pad stap, dat Jesus saam met hulle kom stap. Dat Jesus hierdie paadjie saam met hulle kom loop. Nie verby stap nie, maar saam met hulle kom loop. En ek dink ons moet daarin iets moois ook ontdek, is dat dit is die pad wat God ook met ons loop. God los ons nie alleen in hierdie wêreld. God los ons nie alleen in ons bekommernis, of in ons vrees, of in ons onmag, of in ons onsekerheid. Ons sê dat ons leef as kerk in God se koninkryk. En wat beteken God se koninkryk? God regeer en God is hier. En daarom kan ons iets hiervan van onsself ook neem. Dat in hierdie pad van verdwaaldheid, van onsekerheid, dat Jesus saam met ons loop. Dat Jesus tree vir tree ook hierdie pad saam met ons loop, en as ware ook sy arm om ons skouer wil kom sit, en vir ons wil kom sê, maar hoekom is jy so bekommerd? Hoekom is jy so bang? Hoekom voel jy so verdwaal en onseker? Jesus weet dat hierdie twee manne bekommerd is.
dat hulle met kwellende loop. Daarom vraag hy vir hulle. Maar hoekom is hulle toch zo ernstig? En wat is hulle zo ernstig aan die bespreek? En daarmee kom sê Jesus eindelijk vir hulle, maar kom praat met my. Kom deel dit wat in julle harte is. Dit waarmee julle worstel, kom deel dit met my. En hulle neem natuurlijk dadelijk die uitnodiging aan. En hulle vertel vir Jesus hulle verhaal. Hulle vertel vir hom van hierdie Jesus aan wie hulle geglo het, op wie hulle gehoop het, op wie hulle vertrou het. Maar nou is hy dood. Nou is hy nie meer daan. Dis asof die Emmausgangers vir Jesus wil sê, al herken hulle hom nie, vir hom wil sê, maar wat nou? Nou wat nou? Wat maak ons dan nou met alles wat ons gehoop het en waarin ons vasthou? Jesus antwoord hulle gebrek aan insig en traagheid van gees, deur vir hulle te sê, maar glo julle nie al die dinge wat die profete geleer het nie? En dan vat Jesus hulle terug na die Ou Testament. Hy vat hulle terug na die profesie. Hy vat vir hulle terug na dit wat gesê is oor die Messias. Om daarby vir hulle te help om te sê, maar julle droom, julle hoop, julle verwagting was dalk so 'n bietjie misplaas. Dit is nie wat God in gedagte gehad het. Die Messias was nie die koning op die wit perd wat julle van die Romeine sou red nie. Maar dit was die verlosser wat aan die kruis mense van hulle sonde sou verlos. En Jesus verduidelik vir hulle dat hierdie pad wat hy moes loop, was 'n pad van lyding. Was 'n pad van swaar kry. En dit was noodwendig dat hy as die Messias ook moes sterf. Dit was deel van die pad wat hy moes loop. En die merkwaardige as die Emmausgangers later by die disippels kom, dan vertel hulle van wat hulle ervaring was, toe Jesus so met hulle gepraat het. Hulle sê, maar het ons harte nie warm geklop nie. Dat toe hulle met die insig en die waarheid van die evangelie geconfronteer word, dat hulle reeds daar iets kon begin ervaar van nuwe hoop, en van nuwe lewe, en van nuwe lewensmoontlikhede, wat daar vir hulle opgaan. Toe die Emmausgangers vir Jesus uitnooi, om by hulle te kom eet, en vaar Jesus hulle uitnodig. En dan gebeur daar die verrassende. Jesus is by sy gaste aan die huis, maar hy neem die leiding in daar die ete. Jesus is die een wat die brood breek, wat bid, en wat die brood uitdeel. Ek denk baie van ons, as ons dit lees, herken ons reeds hier in iets van 'n nagmaalsmoment. En in hierdie breek van die brood, in hierdie moment, herken die twee Emmausgangers vir Jesus. Wanneer hy vir hulle die simbole van homself wys. Miskien het hulle vir die eerste keer sy hande raak gesien, en die merktekens daarin gewaar. Maar daar herken hulle in 'n oomblik wie Jesus is. Herken hulle hom as die lewende. Maar hulle herken hom as die lewende Here, vanuit 'n nuwe perspektief, wat hulle ook in hierdie gesprek met hom, oor hom ontdek het. Begin hulle ook skielik Jesus se kruisdood, en sy lydingsweg verstaan. Maar in die besonder ook, dat hierdie Jesus lewe, hy is nie dood nie. En hulle gemoedstoestand verander. Skielik word hulle manne, wat nie meer swaar gebukkend vooroorloop nie, maar word hulle manne van hoop, hulle kry energie en hulle hardloop Jerusalem toe, en hulle gaan deel hierdie boodskap, met die disciples. Ons het vir Jesus gesien. Ons het saam met hom brood gebreek. Hy leef. Dit wat die vrouens van vertel het, dit wat Petrus en Johannes van die leë graf beleef het, dis waar wat hulle het vir Jesus self gesien, as die lewende opgestane Here. En dis die goeie nuus vir my van hierdie verhaal. Is dat God kom, en hy kom stap hierdie pad saam met ons. In ons verdwaaldheid, in ons mismoedigheid, is God 'n werklikheid. Maar deur God se teenwoordig wees, wil hy ook vir my en vir jou kom verander. Wil hy ook vir my en vir jou kom mense maak van hoop. Wil hy vir my en vir jou kom mense maak, wat met hoop ook na die wêreld gaan. Wat nuwe energie het. Wat met nuwe oë na dinge kyk. Hoekom? Want ons Here leef. Ons Here is 'n lewende werklikheid, ook in hierdie lewe van ons, elke dag. En daarom kan ons voor oggend vir mekaar,
op hierdie opstandingssondag sê, ja, ons is verward, ja, ons voel verdwaal, ja, ons voel onzeker. Maar het is oké. Okay. Het is oké om so te voel. Maar ons moet ook hoor, dat Jesus na ons toe kom as die levende Here en vir my en vir jou kom uitnooi. En vir ons kom sê, kom praat met my. Kom raak besig met my. Kom laat ook toe dat ek Jesus as die levende Here ook vir jou nuwe insig te gee. En daardie ook vir jou nuwe hoop te laat ontdek. Jesus kom herinner ons. Ja, hy was dood, maar hy lewe weer. En daarom mag ek en jy op hierdie opstandingssondag net dit ontdek. Omdat Jesus leef, het ons 'n toekoms. Omdat Jesus leef, het daar vir ons 'n lewe voor, waarin ons saam met God die pad kan stap. Jesus leef, daarom het ons 'n toekoms. Amen. Vrydag het ons aan die voet van die kruis gestaan, diep bewus van die lyding, van dit wat U vir ons kom doen het.
die Here vanoggend op opstanding Sondag, is ons hier met een stuk dankbaarheid, met vreugde, met die blye wete dat ons Here leef. En omdat hy leef, leef ons ook. Omdat hy leef, het ons een toekomst. Omdat hy leef, het ons hoop. Omdat hy leef, het ons nieuwe energie en kan ons naar die wereld gaan en sê, hou moed. Want ons aanbid een levende Here, een almachtige God, wat getrouw is en wat machtig is. Dankie Here dat ons kan leef vanuit u lewe. Here, ons voel baie keer maar moeg en moedeloos. Ons voel baie keer verdwaal, ontnugter. Here, kom leer vir ons. Kom geef vir ons moed. Kom werk in ons harte, in ons gedagtes, sodat ons werkelijk vir u kan ontmoet in ons stil word ook, in ons afsonder. Dat ons werkelijk iets sal beleef van God wat ons levens kom aanraak, vir ons kom nuut maak, ook vir ons nuwe perspektiewe kom gee. My gebed is Here, dat jy met elkeen van ons mense sal wees, vir al hulle wat swaar kry, hulle wat siek is, hulle wat eensam is, spit vir ons bejaardes, wil jy by hulle wees. Here, ons is afhankelijk van u, maar ons weet, ons dien een getrouwe Here. Daarom bid ons dit alles, in die naam van Jesus Christus, die lewende, die opgestane Here. Amen. My gebed vir jou, is dat jy vandag en elke dag net sal beleef, dat daar die ongelooflike groot genade van God, en die kosbare trouwe liefde van ons Here Jesus Christus, en die wonderlike teenwoordigheid van die Heilige Gees, elke oomblik by jou sal wees. Amen.